Hallo, Annette. Kom, het jy hom gesê jy kan nie bly? Ek en die manne wil graag iets by ore verby gooi. 'N step-down fasiliteit is die beste plek. Nee, dis 'n vrou se plig om haar man te versorg. Ek sal die skande oorleef. Sy seker niemand het jou gesien nie. Hy is die naaste aan royalty wat ons sal kry in die kontrek. Kelders van Geheime, vanaand om 6:00 op ETV.